Goeiemorgen. Het is regtig lekker om vanoggend weer saam met jou te kan kuier. En oor die laatste twee dae het ons gepraat oor gedagtes wat emoties beïnvloed. En om emoties te kan verander, moet ik dit wat in my gedagtes is, ook kan verander. Wat gebeur nadat ons een sekere emosie het? Nou, in meeste van die kere word die keuses wat ons maak direct gelei door dit wat aan ons emoties aangaan. Een van die grootste goed wat God vir my en jou gegee het, die grootste geskenke, naast natuurlijk Jezus en die Heilige Geest, is die vermoë om keuses te kan maak. Ek en jy is nie robot nie. Ons word nie gedwong om enigiets te doen nie. Dit is een keuse om Jezus aan te geneem het, en dit is ook een keuse om Jezus te verwerp. Nadat ek hom aangeneem het, is dit ook een keuse om hom te volg. Jy sien, wanneer een sekere emosie in my binnenste aangaan, kom ek by een plek van een keuse uit om op hierdie emosie uiting te gee of dan om nie uiting te gee nie, om dit na een positieve richting toe te vat of na een negatieve richting toe. Jy sien, dit is een keuse om een sekere aksie deur te gaan en is een keuse om sekere woorde te gee. Joshua 24 vers 15 sê die volgende, Joshua kom en hy praat met die volk en hy sê die volgende, maar as dit verkeerd is in julle oë om die Here te dien, kies dan vir wie julle vandag wil dien. Of die gode wat julle vaders daar oor kan die Eufraat gedien het, of die gode van die Amorite in wie se land julle woon, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. En Joshua kom hier en hy sê, selfs om die Here te dien is 'n keuse, om hom te volg is 'n keuse. Dit gaan eintlik nie oor hoe jy voel nie, maar ons emosies het wel tog 'n effek op die keuses wat ons maak. Wanneer ons die dag afvoel, dan is het moeilik om goeie besluite te maak. Wanneer ons die dag vreugdevol is, is het soveel makkeliker om mense goed te hanteer en reg te hanteer. Tog kom hy op 'n plek en hy sê, ten spyte van hoe ons voel, maak die besluit om regte keuses te maak. Nie op die ingewing van die oomblik nie, nie net deur die leiding van enige emosie op 'n gegewe tydstip nie, maar om 'n keuse te maak wat in lyn is met God se woord. Jy sien, hoe meer ek God se woord in my gedagtes vul, hoe meer word my emosies aangeraak deur daardie gedagtes en deur God se woord, en hoe meer kan ek keuses maak wat in lyn is met sy plan en sy droom vir my lewe. Wanneer ek dit begin doen, is ek al reeds nog een stap nader aan om oorvloedige lewe in elke area van my lewe te kan ervaar. Mag jy vandag goeie keuses maak, nie net vandag nie, maar vir die res van hierdie jaar wat voor jou lê. Kom ons bid saam. Vader, ek dank jy dat jy ons die vermoë gegee het om keuses te kan maak, Here, dat jy vir ons die kapasiteit gegee het om te kan kies, om links te gaan en regs te kan gaan, maar meer as enigiets, dat ons die keuse kan maak om jy Heilige Gees te volg en om jy woord in te neem en jy woord te volg, Here. Dankie dat jy woord vir ons gegee het, sodat ons na 'n plek van oorvloedige lewe kan beweeg, Here. Dankie dat jy net goeie gedagtes oor ons het en goeie planne oor ons toekoms het. En ons eer jy daarvoor alleenlik in die naam van Jesus Christus. Amen.